Ek is Stefan Kok, ek is heilig besig met N4 wiskunde. Ek moet sê, uit al die boeke wat ons al deurgewerk het, moet ek sê, meneer Arthur se boek is die beter een wat van Oxford afkom. Sy Engels is nie so groot nie en jy kan vir 'n persoon vat wat nog van graad 1 af net in Afrikaans leer. Moet ek sê, die oorskakeling van sy Engels is baie basies en eenvoudig om te verstaan. Ek moet ook gaan sê, ek het vir een van my eerste toetse het ek net meer as 50% gekry. En dit was oor 30% van die werk. Vir my tweede toets wat oor 75% van die werk is, het ek dink 82% vir dit gekry. En as ek kyk, dit is bietjie moeiliker as matriekwerk en ek vat dit van 'n persoon wat matriek amper gedop het, moet ek sê ek reken dit is nou 'n redelike 'n redelike bevordering dat ek soveel beter gedoen het in dit. Ek sal ook aanbeveel as jy 'n student is wat alleen studeer om ook die lecturer's guide te koop wat ook al die somme se memorandum in hom het en jou stap vir stap wys hoe om die goed te doen.